in deze rang zou ik bij jou om je dromen verder te vatten en om bij te staan als een jong kinder om andere jeugdkinders te inspireren. So Afrikaans is my behoud en dit beteken geweldig baie vir my. Ashaan is 'n kind wat uitstyg bo moeilike omstandighede en hierdie geleentheid wat hierdie wen vir hom gaan bring, gaan dit moontlik maak om iets waarvan hy gedroom het en 'n passie wat hy het om vir hom 'n geleentheid te skep om dit verder te kan neem en dit verder te kan uitleef. Ek sou mos aan al die dae saam met vriende wat ons aan die kaas werk en so in die skool, miskien in die universiteit. Ek sou hulle baie verlang van. Hy is 'n vak wat ek baie goed in doen. En ek glo in Afrikaans en ek glo dat dit sal verder gaan. Maar het is lekker om Afrikaans te praat en kom. Die meeste kinders in die Weskaap, oral praat Afrikaans van, is meeste van hulle huistaal. Ek wil vir Afrikaans.com baie baie dankie sê, dat julle vir Ashaan geïdentificeer het as 'n wenner, maar ook dankie sê vir wat julle saam met dit bring en wat dit gaan beteken vir Ashaan, nie net vir Ashaan, maar vir ons skool en ook vir sy klasmaats en vir die res van die leerders vir die skool. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.